Die Here is goed vanmôre, sê amen. Amen. Hy is wonderwerkende en sy krag is altyd tot in ewigheid. Amen. Ek het gesien my stem het 'n bietjie gedip. Vanmôre. Jy weet, dit is dinge so dit wat gebeur. Natuurlik, dit is 'n ding wat gebeur in ons lewe. Maar wat ek wil doen vanmôre, skoon my, is om te praat oor die krag van God in die woord, of in sy woord. Amen. Die krag van God in sy woord. Ons het gepraat in die afgelope tyd met die krag van God in lofprysing en aanbidding. Onthou jy dit? Toe praat ons weer van die krag van God en heilig maak. En vanmôre wil ek praat van die krag van God in sy woord, die woord van God. Ek wil net vir julle sê, broers en susters, ons het klaar gebid. In die begin het ons gebid dat die woord kan geseën word, dat die lofprysing en aanbidding kan geseën word. Ons vra die Here vanmôre dat hierdie woord sal in ons gestalte vat en ons sal verander volgens sy wil en sy doel vir ons lewens. Ons moet verstaan dat die woord van God is nie net dit nie, dit is ja en amen. Wanneer dit gespreek is dit so. Dit gaan nie oor wat jy dink en wat ek sê, maar as jy oor jou lewe ietsie spreek, dan gaan dinge gebeur. As jy jou roep vir die bediening of vir 'n bediening in die gemeente en hy spreek oor jou, dan moet jy ag gee aan die woord wat oor jou lewe gespreek is. Ek wil vir jou sê, jy moet ag gee van die woord wat oor jou lewe en in jou lewe gespreek is deur mense en deur die woord van God. Ons is gelukkig. Ons het profete in ons gemeente wat ons toelaat dat hulle kan profeteer. Maar ek loop op pad met hulle, broer. Ek ken hulle. Dis nie 'n ou wat 'n ding uitsuig uit sy duim het nie, of 'n vrou wat 'n ding uitsuig uit haar duim het. Ek weet dit iemand wat voor die Here se aangesig gaan en vra, Here, gee vir ons 'n woord vir hierdie gemeente. En wat het die Here al gesê vir ons? Dat ons gaan vorentoe trek en wanneer hy begin beweeg, dan moet ons saam beweeg. Kan jy my hoor kan jy my hoor? Ek wil net seker maak jy kan my hoor. Wanneer jy oor die ander ouens, jy moet hoor. Amen. So kom ons kyk na Psalm 33 vers 9. Psalm 33 vers 9 sê hierdie woorde sê, want hy het gespreek en dit was. Hy het gebied en dit staan. Ek weet jy moet verstaan, wat sê Dawid hier, wat sê? Want hy het gespreek en dit was. Was jy miskien nie? Dit was. Dit het tot stand gekom. Dit het geformeer volgens sy woord. En wat hy gesê het, moet gebeur, het gebeur. En jy moet verstaan vanmôre, dit staan vas. Die woord wat op jou gespreek is, staan vas vanmôre. Die woord in jou lewe staan vas vanmôre in jou. Jy moet dit net aanvaar. Jy moet dit vat. En jy moet dit, Here, laat hierdie woord my 'n nuwe mens maak. Jy weet, baie mense tot vandag toe het hulle hierdie ding dat God nie die hemel en die aarde gemaak nie. Maar kan ek sê, sy woord die was gespreek en toe was daar lig. Genesis 1 vers 2. Op 1 vers 3. En God sê, laat daar lig wees en daar was lig. En as jy Genesis 1 en die helfte van 2 lees, Genesis 2, kan jy sien. Hoofstuk 1 en hoofstuk 2, kan jy sien. Maar God het gespreek en daar was. God het gesê, dit moet so wees en daar was. God het gesê, daar gaan in die watervisse wees en dit was so. God het gesê, daar gaan diere op die aarde wees en dit was so. God het gesê, daar gaan voëls in die lug wees en dit was so. Sy woord, hy het sy woord gespreek en dit het gebied en dit staan tot vandag toe. Die ding is dit, broers en susters, ons baie keer, deur die dinge wat ons doen, die dinge wat ons sê, die dinge wat ons maak, kom ons en ons sit 'n groot spilonk voor die woord van God.
ons kom dan. Ons bring hierdie ding wat ons nou keer, omdat ons dink. Want dit is nie wat jy moet dink nie. As jy uitverkoop is aan die Here, dan dink jy sy woord. As jy uitverkoop is aan Jesus Christus, dan dink jy wat God vir jou gesê het, en wat hy wil hê, jy moet doen. Daar is seisoene, ja. Maar jy gaan nie woordloos wees. Jy gaan nie sonder woord wees. Hy gaan vir jou spreek, en vir jou 'n nuwe bediening gee as dit moet wees. Maar dan sal jy volgegroei wees om daardie bediening te kan doen. Dis nie 'n ding wat jy net instap en sê ek wil hierdie ding doen. Daar's 'n pad wat jy moet stap. Daar's 'n weg wat jy moet gaan. En die woord is die een wat jou gaan leer om hierdie dinge te onderhou. Hierdie skrif het my 'n bietjie gerattel hoor. In Jeremia 23 vers 29. Is my woord nie so vuur, spreek die Here. Jeremia 23 vers 29 sê dit. Is my woord nie so vuur, spreek die Here. En soos 'n hamer wat 'n rots verworstel nie. Is my woord nie so kragtadig, sê die Here. Vuur, brand, louter, bring verandering. En dan die hamer. Die hamer is nie die goeie ding nie. En 'n ou se lewe is die hamer die een wat jou laat besef, jy moet nou stop met hierdie nonsens, anders gaan jy vermorsel word. Jy sien, dis die ding. Die woord leer 'n mens. En hierso lees ons hierso in Hebreërs 4 vers 12 sê die woord van God is lewend en kragtig en skerper is enige tweesinige swaard en dring deur tot skeiding, dan kom hy van die siel en van die gewrigte, die gees en die gewrigte en murg en is 'n beoordelaar van die oorlegging van die gedagtes van jou hart. Ek wil jou sê, kind van God vanmôre, moet jy weet, die woord is nie net daar wat rondhang nie. Die woord is kragtadig. Die woord is magtig. Die woord bring jou in besinning dat jy weet dat jy met die Here dien. Die woord bring jou vir jou bediening. Hy bring jou uit lyn met wat jy moet doen vir God. Jy weet die ding is dit. Jesus maak 'n verklaring. En hy maak 'n verklaring in Matteus 24 vers 35. Hy sê: die hemel en die aarde sal verbygaan, maar my woorde sal nooit verbygaan nie. Hy maak die verklaring. 'n liewendige God maak die verklaring vanmôre. En hy sê, hemel, nie die hemel wat hy nou nie geskep het, gaan verbygaan. Hy sê die aarde gaan verbygaan. Jy gaan verbygaan. Maar my woord wat ek gespreek het, sal nooit verbygaan nie. Ek wil hier verstaan dat die krag en die mag in daai woord kan jou behou elke dag. Jy weet, die ding is dit, broers en susters, ons leef in 'n tyd. En ons kyk in die wêreld. Ons sien dinge wat gebeur in die wêreld iewers skielik. Wat groeisaam is. Ons sien vloede, ongelukke, pestilensies. Ons sien al die dinge wat iewers skielik tot voorskyn. Nie net so drups en drabs, maar sommer oornag. Jy hoor, hierdie dinge daar gebeur, daai dinge daar gebeur. En jy weet, want sy woord nie sal leeg terugkeer. Kyk, as God vir jou gesê, Ralphie, you must do this, bro, dan moet jy dit doen. Want sy woord gaan nie leeg terugkeer, want as hy leeg terugkeer, dan gaan jy moet antwoord gee. Die woord is 'n getuienis teen jou. Eina. Woord bring getuienis teen jou wanneer jy voor God staan. Wat sy woord sê is ja, amen. Ek gee nie hoe slim is jy nie. Hoe intelligent is jy? Hoeveel jare het jy die bediening al? Worry my nie. Maar sy woord staan vas. Sy woord is die antwoord vir baie mense se lewens vandag. As jy na verskillende kerke toe gaan, hy het hulle gimmicks en ek weet nie wat nie, om die mense in te trek. Kom ek kan sê, die grootste trekkingskrag is die krag van die woord van God, wat gespreek word in mense se lewens.
'n ou wat die Here dien, sal hom dien. Ek hoop nie vir hom te sê met by die kerk kom. Ek hoop nie vir hom te sê nie, hy moet die dinge doen vir die Here. Hy sal opspring, omdat hy gehoorsaam aan die woord wat verklaar is oor sy lewe. Die Here sê hier in Jeremia 1 vers 12. En toe sê die Here vir my, jy het goed gesien, want ek is wakker oor my woord om dit te volbring. God sê dit. Hy is wakker oor die woord wat hy oor jou gepraat het. In jou bediening om dit te volbring in jou. So jy moet net opstaan en dit sê, okay, ek gaan dit nou doen. Ek gaan dit doen. Ek gaan die woord vat wat op my gespreek het. Ek gaan dit doen sonder wat ander mense sê, ek hoor nie wat hulle sê. Dis tyd om by hierdie punt te kom in jou lewe, waar die woord nommer 1 is in jou lewe. Jy sien, die ding is, broers en susters. As jy lees in Jeremia 23 vers 29 en word daar bang. En jy lees daai hele hoofstuk en word jy bang. Oor die God wat hy is. God van krag en mag. Hy laat nie toe nie wat jy doen en sê wat jy wil. En jy weet Psalm 119 vers 30, 130 tot 144. Hierso, as jy daai lees, dan kom jy agter dat sy woord so kragtadig is, dat Dawid homself verklaar, dat sonder die woord kan hy niks doen nie eintlik. Jeremia 15 vers 16 sê, u woord is gevind. Toe u woord gevind is, het ek hulle opgeëet. Dis Jeremia wat dit sê. Hy sê, ek het hulle opgeëet. En u woord was vir my vreugde en vrolikheid vir my hart. Want u naam is oor my uitgeroep. Die aanvaring van die woord van God in jou lewe, dan is sy goede oor jou uitgeroep. Sy wil is oor jou uitgeroep. Die krag van die Heilige Gees is oor jou uitgeroep. En help jy sê, ja, jy weet wat, jy weet ek wil net vir jou 'n getuienis bring vanmôre. Eendag sê die Here vir my, ek staan by my tannie se plek en ek staan daar, en die Here sê vir my, asseblief Ralf, gaan praat met Johan. Gaan praat met Johan, en sê vir hom, hy moet terugkeer na my toe. En ek gaan na hom toe, en ek weet nie hoe die ou te approach nie, ek staan daar, en na toe sê, Johan, hy sê, ek sê vir hom, jy, Johan, die Here het nou net vir gesê, ek moet met jou nou kom praat, wat sê, jy moet terugkeer na hom toe. Weet jy wat sê vir my? Ek is nog jonk, daar is nog baie tyd, ek kan tot bekering kom in 'n week of 2 maande se tyd, daar is nog baie tyd vir my, ek is nog jonk. Ek het net klim in die kar, hulle het in Johannesburg gebly, ons ry terug Pretoria toe, halfpad net op, toe lei daar my telefoon, toe sy dood. Toe die jong man dood, omdat toe die woord uitgegaan, die woord van die lewe, wat hom sou gered het, hom vrygemaak het, van die ewige dinge wat vir hom wag, op die ander kant, het dit nie ontvaar. Excuse. Wat gaan jy sê daai dag wanneer jy voor God staan? Help jy studeer die woord deur, ek doen dit. Maar op die einde kom dit by die saak dat jy gehoorsaam is aan die woord van God in jou lewe. Daar's krag in sy woord. Daar's krag in die woord van God. Amen. Daar's verlossing, kom ek jou sê, in die woord van God. As jy spreek van God, as jy spreek van die lewendige God, as jy spreek sy woord, dan bring jy lewe in jou lewe in. Hy sê die woorde dan, wat hy het gespreek, en dit was klaar, daar's geen anders, hy het gespreek en dit was, hy het gebied, en dit staan. Dit wat die woord doen, in 'n mens lewe. En hang af
of jy dit wil aanvaar. Of jy wil hê dat die woord moet 'n inspraak hê in jou lewe. Ek wil net jou iets sê vanmôre. Maar ek voel my God skreeu, sê ek hierdie woorde vol. En ek gaan in Engels sê, omdat ek sukkel om die Afrikaanse vertaling reg te kry. I say, God, because you exist, I exist. That's it. Lord, because you exist, I exist. Ek bestaan omdat U bestaan. Omdat U het gespreek en toe was dit. En ek is hierso omdat U het gespreek oor my lewe en dit is so. So ons moet by daai punt kom in ons lewens waar ons hierdie dinge begin aanvaar in ons lewens. Hou op om rond te jaag na ander dinge. Dit help nie. Jy mis die punt. Ek sê vir Corrie like die eskatologie stories. Maar ek sê vir hom, moenie die punt mis nie. Matteus 28 vers 19 sê, dit is die punt. Dit is die commission wat gegee is aan die kerk van die Here, wat gesê, dit is wat die kinders van God eintlik moet doen. Dit is wat jy moet doen. Dit beteken nie dat jy 89 jaar oud is, soos Tannie Sonja wat 80 is vanmôre, dat jy 'n verskoning het om vir die Here te werk. Jy het nie verskoning. En in die week staan ek 'n liedjie daar by Pick n Pay. En 'n ander tannie sê vir my, "Waar is ek?" En ek kyk jou tannie en ek kan nie snap nie. En sy haal 'n masker af, toe dit Tannie Ria van die Volle Evangelie Kerk. Sy sê, Ralph, ons kerk het so klein geword. Toe sê ek vir haar, "Maar Tannie, julle ou mense, wat nie toegelaat het, dat die jong mense in die kerk moet bedien en dinge so doen." Rikkie skop my. En dit is sy sê, "Halleluja, amen." Skop sy my net daar, voor die tannie. Ek kan dit nie van haar so sê, ek kan. Want die Here het uitgespreek oor daai gemeente wat moet wees. En daar is mense wat het gekeer en gesê, "Nee, ons wil dit nie hê. Ons wil nie daai ding hê. Hierdie ding is nou goed vir ons." Hulle het gemaan oor die musiek wat ek gedoen het. En ek pik hulle nie uit nie. Maar daar's al die kerke is dit so. Maar oor die musiek wat jy doen. En wanneer jy die ou musiek opsit soos ons doen hierso, dan kyk ek oor die gehoor en ek sien die ou tannie skaars daar kyk wat sy sien. En wanneer ons klaar hier sien, dan begin sy eers sing. Musiek wat jy ken. Moenie dan die woord 'n struikelblok in jou lewe word. Moenie dan die woord jou bind in die verkeerde dinge van die wêreld. Maar hy sal dit nie doen nie. Die woord is daar om jou op te rig en jou groot te maak in God se plan. Paulus sê die woorde, en ek gaan dit nou lees. Hy sê in Tessalonisense 2 vers 13, sê hierdie woorde, hy sê, "Daarom dank ons God, ook sonder ophou, dat julle die woord van God ontvang het, wat deur ons verkondig is. Julle dit aanneem, het aangeneem het, nie as die woord van 'n mens nie, maar so dit waarlik is, as die woord van God." Hy sê pas die woord van God, wat ook werk in julle wat glo. Die woord moet 'n werktuig wees in jou lewe. The word has to become a working horse in your life. If you become bound by the things on earth, you will not be able to understand the word of God. Dit is so broer, dit help nie ons praat met dit. Jy kan wat chirurgie praat van die kanslaap, ek praat baie van dit. Jy kan lering gee, jy kan alles doen, maar as die woord nie in jou eie lewe gestalte vind nie, dan het jy verlore gegaan.
I'm telling you this. Wat het baie kerke vandag? Wat sê hulle is Christene? Maar die woord net aframmel, om klaar te kry. Maar as die woord in jou lewe spreek, moet jy 'n punt maak om dit te vat en iets met te doen. Help my hier praat. Die tannie sê vir my eendag, sy is 80, ek sê ja, Moses was 80 toe begin werk vir die Here. You don't have an excuse. You didn't be called to retirement. You were called to hirement. Not retirement. God has called you for a reason. Maybe you're not as active as what you were before. Maar die Here het jou 'n woord gegee wat jy kan uitspreek oor die jonge geslag. Die Here het jou 'n beeld gegee van Christus wat jy kan uitdra na die mense om u en woord spreek en in hulle lewens spreek dat hulle kan lewend word deur die woord van God. So vanmôre het ons gesien, daar is krag in die woord. Ons het gehoor die woord is so 'n tweesnydende swaard. Ons het dit gehoor vanmôre. Ons het gehoor dat die woord staan, wat God verklaar het staan. Niemand kan dit verander nie, niemand kan dit breek nie, niemand kan dit vat nie. Ons het ook gehoor dat hierdie woord penetreer tot deur jou gees, jou murg en jou bene, en is 'n oorlegging van die hart. Hy kyk binnekant, waar daar niemand anders is nie, wat kan kyk nie. En hy maak discernment in daai hart vir jou. Hoe lank, broer, hoe lank suster, gaan jy nog sit? Gaan ons nog net dink, ag ja, gaan maar net kerk toe. Jy gaan nie kerk toe kom so nie, jy moet kerk toe kom met 'n verwagting. Onthou wanneer ons praat van die krag van God en aanbidding, lofprysing en aanbidding. Ons gepraat, jy kom hierso in met lofprysing in jou hart, in jou gees, in jou siel, jy wil net die Here loof en prys. Onthou dit. Ons het oor dit gepraat. Dus hoe moet jy na die huis van die Here toe kom? As jy probleme het, dis 'n ander saak. Maar wanneer jy eintlik nodig uitgaan, dan moet jy opstaan. Niemand moet sê, ag asseblief opstaan broer. Jy moet weet, wanneer jy in die huis van die Here is, dit is wat gaan gebeur. Dis mos dan 'n hospitaal. God praat met elkeen van julle vanmôre deur sy woord. Jy hierdie woord, en ek wil jou uitdaag vanmôre. Ek gee jou 'n uitdaging vanmôre. Vat die woord en maak dit persoonlik. Vat die woord wat God vir jou gemaak het en vir jou gespreek het oor jou lewe. En dit vir jou gesê, lees, jy doen net die nagmaal, dan doen jy net die nagmaal, niks anders nie. Dan as jy gehoorsaam aan die woord van die Here, suster. Dis hoe moet dit wees. En ek wil jou vra vanmôre. En ek is mos 'n evangelis, weet ek moet altyd 'n uitnodiging gee vir die mense wat weet, hulle nie binne hulle woordstruktuur beweeg, hulle is buitekant. Want ek jou vra vanmôre, wat ek nou gaan bid, dat jy jou hand sal opsteek en sê, Here, my Here, Here, ek, me Lord, me, nobody else, me, Lord, the word, put it back in my mouth, put it back in my heart, put it back in my soul, put it back in my body, put it back, Lord, put the word back into me, that I can become what you want me to be. Here, spreek die woord, waar daar niks is nie, en maak iets in my lewe, Here. Dis wat ons met vanmôre sê. Spreek die woord, waar daar niks is nie, Here. En maak dit lewend in my liggaam, my siel en my gees. So kom ons saam. Ons hoofde buig. En as jy wil hê, die Here moet die aandag vanmôre staan in die lig, nie maar oor die mense om nie. Net omdat hulle eie saak by die Here.
Kom ons sê dit. Here, ons kom na U toe vandag. Ons weet, Here. Daar's vermoere luister na die woord wat so kragdadig en magtig is. Dit skei die gees, die siel, die liggaam, die murg, die been. En ek kyk binne kan ons hart. Ons weet dat ons as kinders van God val totaal kort konstant. Genade is groot vir ons, Here. En ons bid vanmôre dat U die woord in ons lewens sal 'n werklikheid maak in ons lewens, Here. Dat ons sal doen wat U gesê ons moet doen. En ons bid dit in Jesus naam. Ons bid vir die week wat voor lê, Here. Dat U die mense sal seën in hierdie week. Die hand van genade oor Doopie hou. En hulle hier hou en die ander mense wat siek is in hierdie gemeente. Dat U hulle sal vasloop, Here. U sal bewaar. Hulle sal terugbring na die huis van die Here toe. Ons bid ook, Here, vir elke persoon in hierdie gemeente, Here, wat U nodig het. Geestelik verandering nodig het, Here, dat U vir dit vir hulle sal gee. Spreek U woord. Waar daar niks is, Here, dan maak daar iets. En ons bid dit in Jesus naam vanmôre. Ons gee al die eer en die lof en die prys en die bring daarvoor. In Jesus naam bid ons. Amen. Baie dankie broers en susters. Gewoonlik het ons lekker chow hierso, maar nou elke dag gaan ons eet hierso. Wanneer die COVID weg is, dan gaan ons weer begin brood eet en dinge so. Asseblief groet mekaar en wees gegroet vir die week wat lê. Was die Here julle seën. Amen.